Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Ek kom van 'n agtergrond van my kinders werk in minderbevoorregte omgewings in Johannesburg en toe ons Stellenbosch toe trek, het ek betrokke geraak hier by die skool in Kylemore. En ja, maar net tyd spandeer en eintlik dieselfde behoeftes gesien. Meestal kinders wat verveeld is, ongestimuleerd en op 'n manier behoeftig, either fisies of emosioneel in die middel. En dan kan dit lei tot 'n klomp goeters wat nie goed is vir hulle nie. Hulle wil daai gaatjies vul op ander maniere. So ek het in daai agtergrond gekom en toe ons nou hierso naby Kylemore kom bly, het ek betrokke geraak, dieselfde gesien en eintlik toe nou maar besluit, joh, kom ons kyk of ons op 'n maklike manier kan betrokke raak in die gemeenskap en die kinders veilig hou, gestimuleerd hou en hulle volle potensiaal ontwikkel. So dit was die hart van die begin van AITSA. Die woord AITSA is 'n Khoisan woord, so dit is lekker deel van die heritage van baie van die mense wat hier bly en dis 'n positiewe affirmation om te sê wow, cool. En is obviously nou in die Afrikaanse taal, so dit is so in daai opsig baie beteken en toe het ons dit in 'n akroniem verander by die vyf pilare waarop ons staan. Wat nou A is vir aanbidding, God kom eerste, I is integriteit, ons doen ons bes. T is toewyding, ons werk hard. S is spanwerk, ons werk saam en A is allerbeste, ons doen ons beste. Ja, so by AITSA is dit vir ons belangrik om 'n veilige, stimulerende en liefdevolle omgewing te skep vir die leerders in ons skool. Ons begin met 'n warm bord kos. En dan daarna 'n bietjie huiswerkondersteuning en akademie. Maar die middag is vol van sport, kuns, Bybelstudie, lewensvaardigheidsprogramme. Daar is regtig iets vir elke kind om te doen, of dit nou is om met iemand te gesels, dit is om te speel, sport te doen. Dit is regtig 'n plek waar kinders kan groei, nie net in hulle koppe nie, maar in gees, in hulle lywe en in hulle harte. Vir ons by AITSA is dit baie belangrik om saam met ons ouers te werk. Ons glo regtig ons kinders floreer as ons saam met ouers 'n pad stap. Ons doen dit deur 8 verpligte ouers sessies deur die loop van die jaar. Dit sluit in oueraande, ouer en kind bonding sessies en die hart hiervan is regtig om ons ouers te bemagtig met praktiese tools en ook te bemoedig hoe hulle gesonde, sterk gesinne kan bou. Ja, ons is huidiglik 'n voltydse span van 17 personeellede. Ons het so plus minus 50 vrywilligers wat elke week in en uitkom en so 15 diensverskaffers wat ons in staat stel om so 'n breë spektrum van programme vir ons leerders te kan aanbied. By AITSA glo ons daarin om ons kinders so vroeg as wat ons kan te vat, so op die ouderdom van 5, en ons stap die pad saam met hulle totdat hulle skool verlaat hier om en by 18 jaar oud. Vir ons is dit nie net 'n program nie, dis eintlik 'n verhouding wat ontwikkel. Dis ongelooflik om te sien hoe ons programme kan aanbied vir ons kinders en vir hulle kan gee wat hulle nodig het, soos wat hulle groei, soos wat hulle groot word, en regtig dan op die einde te sien die groei en die ontwikkeling wat plaasvind. Yeah, so what I'm doing is actually part of a skills development here at AITSA, and I'm just the agricultural skills teacher. So we started at the beginning of the year, and we basically want to upskill the youth here with skills in agriculture. So everything from food production, learning about soil health, companion planting, and actually how these youth can then go into their own communities and grow some of their own food in their backyards, perhaps again with their grandmothers or their parents. So I hope that in 5 years' time, there will be a thriving garden here, perhaps even a food forest with fruit trees and nut trees, where more and more of the produce that's being used in the kitchen will be able to be grown here on the premises by the students themselves. Ja, so AIDSA kan nie voortgaan en bestaan sonder almal wat hande vat nie. Baie individue, grondeienaars, baie mense, inwoners van Kylemore is betrokke en dan ook maatskappye, soos ek genoem het, plaasboere. Spesifiek ook ons jeugperseel is spesifiek op die Enthoven familie se plaas wat dit vir ons geskenk het, hierdie gedeelte. En dan baie NGO's, companies is ook betrokke. Onder andere van ons langste vennote is Everyone Can wat gestig is deur Ben Stroot en Atti Bosman. Ja, reeds in 2003 het hulle betrokke geraak in Kylemore en hulle is al plus minus 12 jaar by AIDSA betrokke. Ook verskeie finansiële bydraes. Meestal vir kos, die hulp met die bou van hierdie sentrum, as ook 'n biblioteek. So hulle is al ook 'n vennootskap oor 'n lang tyd, maar so het ons heelwat mense wat hande vat en elke bietjie help, elke individu se bydrae of se tyd maak 'n verskil vir ons. So ek dink obviously gaan ons aan met die visie van laerskool, want een van ons visies is ons moet lank met hulle stap. So hulle kom reeds in met daai fondasies van die laerskool AIDSA af. Versterking hulle geloofslewe, verhoudinge, akademie, maar dan het ons 'n baie meer spesifieke visie na loopbaangerigtheid. Wat hulle noem employability. Elke kind moet hoop hê vir 'n toekoms. So ons het baie spesifiek hulle in 'n loopbaanrigting in 'n loopbaanpaadjie wat ons vir elkeen uitwerk. En dan het ons lekker vaardigheidsentrum begin waar ons spesifiek kinders wil hoop gee vir baie ander opsies as wat hulle miskien al gewoond is. Ons het regtig mense van die gemeenskap gebruik wat reeds experts is in hulle veld. Ons het chef, kappery, beautician, agriculture, ons het handyman, sakeman. So ons het regtig waar vir hulle blootstel aan praktiese skills, maar en ook dat hulle miskien hulle eie sakgeldjie kan verdien deur goedjies te bak, deur hare te doen. Ultimately om te bly in skool is ook een van ons doelwitte. Hulle moet so lank as moontlik bly in skool en dan van daar af wil ons seker maak al ons kinders is either tersiêr betrokke met studies of kan met 'n vaardigheid in 'n werk instap. So dit sal ek sê is ons grootste doelwit hier. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors.